iets bij jou te los van die Heere doen nog, die Heere kan nog, die Heere wil nog. En om jou geloof op een plek te krijgen waar je glo en eindelijk dit doen. Stefan, je kan zo net. Als hij dankie, Jesse. Ja, ik wil net een kort getuienis lever. My vrouw was baie siek geweest. Om te beginnen 2 weken terug, vrijdag, was ik in Namibië vir bezigheid geweest. Sy het skielik siek geworden, haar hele week het dit so bietjie opgebouw en ek moes die vrijdagochtend terugvlieg met die vlug wat ons verander het om by die hospitaal te komen. Ek moes toestemming gee voor ek op die vlugtuig gaan dat hulle operatie kan doen, een noodoperatie as het nodig is. So het was die langste 2 ure in my lewe, ek het gesit en ek het nie geweet wat gaan gebeur nie. Toe ons geland het, het die dokter uitslag gegee, is haar dikterm, sy het C-diff infectie in haar dikterm gehad, en haar dikterm is verskriklik geswel, en dat het maar een proces is om te genees. Sy was baie siek geweest. En ek het toe natuurlijk gegaan en gesê, bring al die dokters wat julle kan, ek het een mediese fonds. 1 internis is nie genoeg, ek soek 2, en ek soek sommer een chirurg wat daar opgeneem het, hy is ook baie, en terwijl julle bezig is, bring sommer een uroloog ook, ek soek allemaal, ek soek in julle span, want is my vrou. En donderdag, 7 dae later, die 7de dag wat sy opgeneem is, toe die ochtend toe staan die dokter voor ons en ek sê vir hom, dokter, wat is jou plan, want daar is geen verbetering nie. My vrou reageer nie op die medikasie nie, sy lyk nie sterker nie, dit lyk vir my of dinge achteruit gaan, asseblief, geef my die plan, wat is die volgende stap. En die dokter trek, en is een goeie dokter, trek toe sy skouers so op en hy maak sy neus so en hy sê, hy weet nie, dis maar ons keuse. Ons het 1 van 2 opties. Of hulle sit op een volgende kursus antibiotica wat 10 dagen vat om te reageer. Of hulle doen een vesel transplant wat oor 7 dae kan plaasvind, wat ook 10 dae nog in die hospitaal gaan beteken. En ek het om net so geluister en geknik en gesê, dis reg so. En een draai gaan stap en ek het vir JC een WhatsApp gestuur en gesê, JC, weet jy, dit lyk nie of my vrou reageer op die antibiotica nie, bid asseblief saam met ons vir die deurbraak. JC het onmiddellik een voice note gestuur en gesê, hoe laat kan ek jou kry by die hospitaal, kom ons bid vir haar. Ek het om teruggebel en gesê, JC is so eenvoudig, my vrou is in isolasie, so enige iemand kan nie net daar ingaan. He. En hy het gesê, weet jy wat, as jy nie omgeen, sal ek nog steeds vir wil bid. En ek het gesê, great. En JC het die middag kom bid vir my vrou, hande opgelê en in die proces sommer die handskoene afgeruk, wat die ou nou moet hê om die kieme te keer. En net wonderlik, want die gees van die Here het daardeur vir my net geleer, dat as hy bang was vir dit waarvoor hy moet bid, hoe kan hy verwag dat dit moet submit aan Jesus Christus binnen hom? En hy het net met autoriteit die situasie vasgevat en gebid, en net gesê, man, ek kan nie concentreer met die handskoene nie gebid, en vertrou vir genesing, en gesê, binnen 3 dae sal my vrou, ek wil nie sê gezond wees nie, maar daar sal beterskap wees in so mate dat sy kan huis toe gaan. En van daai moment af, en ek is redelijk wetenskapelike ou, die van u wat my ken, ek gaan nie een ding sê as dit nie so is nie, van daai oomblik af het beterskap begin. Ek het daai middag in die gees ervaar dat 'n draai het gekom. Ek het die aand by die gym gekom, toe sê my personal trainer vir my, hoe gaan dit met jou vrou? Toe sê ek, weet jy, dit gaan nie goed nie, ons het 2 opsies. Ek geef vir my opsies, hy sê, nou wat gaan julle doen? Ek sê vir hom, nie, ons gaan bid. En hy het my net so gekyk, gesê, hoe bedoel jy julle gaan bid? Ek sê, nee, ek gaan die Here 'n kans gee om haar gezond te maak, dis wat ek gaan doen, ons gaan niks doen nie, ons gaan die Here vertrou. Situasie is omgedraai, my vrou is ontslaan, maandagochtend 3 en 'n half, as die regte internis aan diens was, was sy sondag ontslaan, want sy was toe al gezond genoeg. 3 dae later is sy ontslaan, sy sit vanoggend hier, so sy sterker as wat sy ooit was, en ja, dis... Dit is net great, ek wil net alle eer aan die Here gee daarvoor, en ek wil net vir u bemoedig ook hardeer, dat wanneer een situasie op sy donkerste is, en hy lyk op sy swaarste en op sy moeilikste, is die deurbraak op sy naaste. En JC, dankie vir jou gehoorsaamheid, en alle eer aan Jesus vir dit wat hy gedoen het. Amen. So hoekom deel ek het met jou? Dit niks my uit te woon nie. Die realiteit is net, ek wil jou net op 'n plek kom om te besef dat die Here wil nog vandag en dat ons grootste beweging, een van ons grootste bewegingskanale is. Weer eens moet jy onderskei waar die Here mee besig is. Ek gaan nog 'n getuienis met jou deel en dan gaan ons die diens amper begin. Jou onderskeiding is alles.
Daar ek het baie in die hospitaal gesit, en ek voel toe die Here sê vir my, hol alles af, want ek het hulle eindelijk net geëer om het aan te sit, want jy wil nie die dokter nou instap en nou maak in die moeilikheid, omdat ek nou nie al die beskermings gedaan het nie. Maar terwyl ek daar sit, sê die Here vir my, hol alles af, want hy wat in jou is, is groter as hy wat oor die siekte is, en jy moet een profetiese aksie vat. Okay? Uit my mond is, ek is geïrriteerd, maar in my hart is het soos, okay, Here. En om alles af te hol, en gesag te vat oor dit, wat besig is, is die deurbraak. Nog een getuies die deel, allemaal ken vir Isabel, wel, allemaal ken nie vir Isabel nie, Isabel is hier by ons in die gemeente, is op ons profetiese span, ons het so getuienis van al gepost, wat gehijack is in Johannesburg, en sy werk daar ook, en wie die getuienis geluister, okay, jy sê, is seker geblees, nie, by die hospitaal uitgekom, in elkaar, en daar is iemand wat lyk of by die hospitaal werk, klimt in die kar, en hy haal een groot mes uit, en hy sê, voor vandag maak ek jou vrek, today I'm gonna kill you, I'm gonna slaughter you, en sy het begin bewe en ruk, en die uitvolg sê, raai, en die volgende moment, hy sê die Here voor net, maar roep my net aan, sy het sagies net gesê, Jesus, Here, en in een moment, kom daar skuif, en die ou sê voor, hy begin skree op haar, nou, ek gaan nie my Engels probeer gooi nie, hy het in Afrikaans ook gesê, hy het op haar geskree en vir gesê, stop nou, en sy sê, sy kon nie, ons te veel karre, en die oud so op haar geskree het, sy die kar geruk het, en gestop het, en hy het uitgespring en weggehardloop, want iets het in die kar beweeg. Hoor, gaan mooi. So ek wil teruggaan na Jesus toe, waar hy staan by, waar hy in die tuin is nie, en hoor, hy sê, Here, laat die beker my voorbij gaan. Hy sê, laat die beker my voorbij gaan, maar as dit u wil is, dan nog steeds. En toe die manifestatie van die koninkryk van God gekom. Baie keer kom ons op 'n plek waar ons sê, Here, verstaan, en dis wat ek in die gees sien, en ek gaan daar teach heel dag, is dat die manifestatie kom uit die plek uit wat jy sê, Here, nog steeds u wil. Nog steeds jy wil, Here, jy weet dat siek is vir my uitdaging voor te bid. Ek gee nie om nie, ek love it, verstaan? In die begin van die ministry was het vir my uitdaging, maar vir my is dit, dis nou, as ek by iemand staan, dan bid ek tenminste al oor en sê, Here, is dit nou jy of nie? As jy nie in die moment die Here gehoorsom nie, wat gebeur? Die manifestasie is nie daar nie. En ek wil jou eindelijk net op 'n plek kry van gehoorsamheid. Maak het sin? Da. Ek wil nog een getuienis deel van Isabel. Hoekom doen ek dit? Ek wil net jou geloof stig die hele tyd. So in my selfde voice note, net na dit stuur Isabel vir my ding, en sy het so paar weke voor dit, sy na buiten gekom en gepraat oor Johannesburg, en ek het vir gesê, ek voel die Here saam met jou. En sy sê, maar bid net vir my vir Johannesburg. En ek bid toe, ek sê, Jesus, ek sien die Here se hand is op jou, is met jou. En toe begin ek bid vir vitamienvlakke om te klim. En sy kyk van, sy sê, dis weird, ek vir bid vir Johannesburg. Ek sê, Here, dankie dat jy al vitamienvlakke nou optel, en Jesus nou laat het stuig, en ek sê nou, gesigie is nie lekker nie. Sy sê, wat doen hier die pastoor? Sy bel my terug, sy sê, jy het nie geweet nie, maar ek het een tekort aan vitamine D. Ek het eindelijk so half, nie met te veel mense gedeel nie, en ek weet nie of sy het ooit my gedeel het nie, maar vitamine D was die hele tijd bezig om te val, en alles wat die dokters doen, het dit nie verander nie, dit het minder geraak. Nou, sy is een slim girl, sy verstaan nie mediese achter dit, ek nie. Maar wat sy vir my sê is, dat al jou hele lichaam kan crash, as dit uitgeput is. En sy sê, sy was baie naby daaraan. En toe sy voor my kom, en sy vraag vir my, Jace, bid vir my vir Johannesburg, toe begin ek onderskei vitamine D, of vitamines, in al lichaam, die vitamine vlak. In die selfde voice net na dit, sê sy, sy het by die dokter gekom, in die selfde week, en al self laat toets, en al vitamine D vlak, is normaal. Hoor gaan mooi, sy toetse, waar sy wys, dat alles wat die dokters probeer het, en het nog steeds afgegaan. En jy kom uit die plek uit van onderskeiding, en wat gebeur, dit draai om. So hier is die realiteit, twee goed wat ek mee wil begin is. Eerste is, betekent keer wil ons hier die beker met ons voorbij gaan.
Maar als je bereid is om te zeggen, ja, Heere, glo ek meer is oor die engelen gaan ons versterk. En tweede is, je onderscheiding is alles. Maak het sin? Vrienden, so ons praat volgende oor genesing, bid vir siekes en kry resultate. Nou, ek weet nie hoe lang ek al vir siekes bid nie, maar ek weet een van my eerste genesings omtrent, omtrent 18 jaar terug, was een blinde wat die Here se oog oopgemaak het, na hy met my gepraat het, of een meisiekie met een blinde oog. En van toe af het die Here my opgerig in dit, so ek wil die volgende twee weke, ek het van, toe die Here my praat, denk ek, hier is die perfecte tyd, want meeste van julle daag nie op vir die genesingskursus nie, so, dan pin ek jou maar in die oggenddienst vast, nie? Hier wil julle allemaal gis, en so ek sê, oké, okay, Here, dan gebruik ons hierdie diens. Nou, ons het nou bykie uitgaan in die getuienisdeel in, en die stichting daarvan, blijf my saam na Kolossense 1 vers 15 toe. So ek gaan random goed met jou deel, dit gaan nie noodwendig vir jou sin maak, en jy gaan nie uitstap en dink, yes, beautiful preek, het het so sin gemaak nie. Alles gaan oor genesing, jy vat het terug sien toe. So hier is die maatstaf vir my. Wanneer ek vir iemand bid, en ek vertrou die Here vir resultate, is die volgende skrif baie, baie belangrijk. Kolossense 1 vers 15 sê, hy is die beeld van die onsienlike God, die eersgeborene van die hele skepping. So ek wil jy moet weet, dat Jesus was die beeld van wie? Antwoord is God. Jesus was die beeld van God. So wanneer ek vir iemand bid, is my maatstaf wat? Ek dink die hele tyd of Jesus het gedoen het of nie. Want hy is die perfekte beeld van wie? God gewees. So wanneer ek vir iemand bid en ek kry nie resultate nie, of ek voel, Jesus, iets wat net nie gebeur nie, het kom net nie los nie, gaan ek die hele tyd terugsien en ek sien, okay, wat was my maatstaf? Wat het Jesus gedoen? Wat was Jesus se hart? Wat was Jesus se karakter gewees? Hy was die ewe beeld van God, so ek wil die ewe beeld wees van hom in my manier van doen. Kom ons vat 'n eenvoudige voorbeeld. So ek kom voor iemand, ek bid vir hulle, en ek is kwaai met hulle, ek hanteer hulle sleg. Verstaan, as jou sonde is dit, is dit, is dit. Verstaan, en ek probeer eintlik die gewig op hulle gooi van hoekom hulle eintlik siek is. Hier is my vraag, kan jy die Here voel in dit, ja of nee? Ek die antwoord is nee. Nee. So verstaan my ewe beeld, in teendeel, wat het Jesus gesê? As gaan in 'n braai skrif kom, waar hy sê, so lief het God die wereld gehad, so God, Jesus is die ewe beeld, dat hy sy enigste seun gestuur het, nie om die wereld te veroordeel nie, maar hulle te red. So wanneer ek voor iemand staan wat siek is en 'n behoefte het vir genesing, die laaste ding wat ek doen is veroordeel. Ek bly in 'n kanaal van wat? Liefde. En ek bedien uit 'n plek uit van wat? Liefde. Hoor gaan mooi. Dit is grait om elke tweede ou se boek oor genesing te lees. Dit is beter om net 'n ou stikkend lief te hê en te bid. Ek sien nou nog een van die aanstuk wat ek baie van hou, en een vrou vra vir hom die volgende, sy maak die volgende stelling, sy sê, sy sukkel met een of ander ding, hordes mense het al vir gebid, en allemaal maak een stelling en sê vir, jy het nie genoeg geloof nie. Sy stelling is, okay, die ewe beeld van Jesus is liefde. En al wat hy doen is, hy het nie 'n ander gebed gebid nie, hy het nie die voorvaders eers gesny en gebind nie, hy het niks gedoen nie. Hy het hom net lief gehad, sy hand op hom gesit, en sy herstel onmiddellik daar. Kan ons begin om vir mekaar te sê, dat God het lief en God is goed en God wil genees? Nou is die realiteit, of jy onmiddellik genees as ek by jou is of nie, maak jy reg saak, is nie my battle nie. Maar ek gaan die Here vertrou dat jy sal herstel, omkeer of dadelik genees. Want hy wil. Ons sien met die melaatse dogtertjie, of die, ek dink is die melaatse dogtertjie gewees,
waar die pa van hom vra, vir Jesus vra, is dit, wil jij? En Jesus sê, ek wil. So met die mentaliteit gaan ek in. Kijk, so ons is volgens ons eerste, kom ons van onszelf nie rede nie, vir my nie rede nie. Gaf van naar Hebreërs 1 vers 3 toe, ek wil dit ook veel lees. So weer eens wil ek vir jou sê, as jy bid, hou jouself as die ewebeeld van hom. As jy iemand anders sien bid, en doch gebeur nie genesing nie, is dit baie keer dat, omdat hulle nie die ewebeeld is nie. Vers 3, hy wat die afskynsel is van sy heerlikheid, die wat? Afskynsel. Okay. Die afdruk van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag. So weer eens kom die Bybel en hy sê wat? Hy praat oor Jesus wat die die afskynsel het. As jy ewe beeld van God soek, is dit Jesus. En om constant soontoe terug te beweeg, is die geheim. My volgende stelling wat ek wil maak is, 1 Petrus 2, 24. Wil iemand in het bidon, asseblief? Is dit jy? Wil iemand net bevrijding dood in jou? Ons het so speciale bevrijding. Hoor gaan mooi. Ek wil vir jou stelling maak en sê dat Jesus het klaar genesing op die kruis uitgesorteer. Dis daar. Dis gedoen. Kan jy asseblief die beker nou opneem en het doen? En bonatuurlik in die dag wat ons is, die engele sien saam met jou werk. Die Heilige Gees sien deur jou vloei. Ek wil nou terugkom na iets wat ek nou beleef het in die worship, maar hoor gou hierso. 23. Want toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, en toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom, wat regverdig oordeel, wat self ons sonde in sy lichaam op die kruis gedraai het, kruishout as kies gedraai het, sodat ons die sonde kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is, so daar is klaar genesing, dis klaar gedoen, dis 2000 jaar terug gehanteer. Ons moet op een plek kom van die, nie eens geloof nie, net een plek van doen, een plek van Here, U het my opdrag gegee, wat deel U in my gees met my? Genesing is my baie eenvoudig, Here, wat sê U nou vir my voor die persoon? Ja, maar jy sê, kom geen hospitaal toe, maak jy hospitaal skoon nie, want die Here het nie van gesê, ek moet nie. Maar wie jy ook al op my pad stuur, of waar ek ook al wandel, is ek altyd oop om te hoor, Here, is hierdie beker wat ek moet drink, ja of nie? En wanneer ek hom beleef, is hy al klaar besig om iets te doen. Hy het klaar plan. Volgende beginsel wat ek met jou wil deel, en ek, is dat die Here kom en hy sê die volgende. Hy sê dat Jesus is wat? In ons. Hy is in ons. Wanneer jy op Jesus gefokus is, vloei genesing. Ek denk jy verstaan my nie. Ek wil het veel baie vaardig maak. Wanneer jy op jouself fokus, wat vloei? Aanklag. Hallo? Wanneer het oor jouself gaan, en jy op jouself gefokus is, ek moet elke Sondag op 'n plek kom waar ek inwaarts fokus.
die wat nou al baie gepreek het, sal weet dat as jy voorstaan, dan flits jou hele week voorbij. Ja. Vooral in worship. Is die taxi wat voor jou ingeruid, dis die ou wat jou gechirp het op Facebook en gesê het, jy is dit en dit en dit. Dis die ou wat die e-mail vir jou gestuur het en sê, jy het nie vinnig om my terug te gekom nie, jy is dit en dit. Verstaan, alles flits voor jou, en wat eintlik flits is jou reaksie op dit, wat niemand van weet nie. En dan moet jy jouself kry, om jouself een kant te sit en inwaarts te fokus, na Jesus in jou, en dan te sê, Here, wat deel u? En dan begin die Here goeders deel, soos, focus op my inwaarts. Ek het dit nie eens geskryf nie, toe ek in worship stond, toe deel die Here dit met my. En dis by ons wat bedien, een constante ding, focus inwaarts, focus op Jesus in jou, focus op wat die Here nou sê, en nie jou, self nie. Want in jouself is daar net aanklag. Daar is net een plek van, ek het nie kapasiteit nie. Weet al die woorde oor homself gehoor? Ek kan nie, ek weet nie. Maar sodra jy daai fokus kry, dan begin die hemel vloei, dan begin profetiese woord release, dan begin jy sien wat God oor die situasie sien, dan begin jy onderskei tot wat in die persoon se liggaam ingaan, en dan begin jy herstel. Kijk, het jullie volgende punt? Dit help nie, ek sê die punt 2 nie, want ek het altijd verkeerd. Nee, die wat skryf, moet nie luister na wat sy punt ek sê nie, maak jou eie punte. Johannes 3 vers 16, ken ons, maar ek het gauw weer som met jou deurgaan, omdat het so'n belangrike rol in genesing speel. Het is altijd moeilik om oor iets te preek wat jy leef, want jy het rarig baie om te sê oor dit. Nee? Nou, net al wil ek hier met begin. In genesing. Want so lief het God die wereld gehad. As jy nie, want so lief die persoon voor jou het nie, gaan genesing nie plaasvind nie. Weet al die Holy Ghost reeks gekyk? Het julle allemaal, julle het nie DVD-spelers nie? Het is een van die grootste reekse wat hierdie ouens gedoen het, is, hulle het in die wereld gaan loop en gekyk hoe die Here nog wonderwerke doen vandag. Ek is so bly, julle het nie gekyk nie, nou is die getuienis vir jou vas, nie. En, hulle kom by die een okkultiese fees, waar hulle, dis een heksery fees. Nou, wie sal het love om na so'n fees toe te gaan? Is julle gelowiges? Jy is die lig! Nou is daar donker, is allemaal soos, nee, broer, net nou sit hulle iets op my. Ek wens nie hulle hou soeits in die Kaap nie, maar as daar soeits gebeur, is ek die eerste wat 'n kaartjie koop. Nee? Ek sal 'n stalletjie daar hê, the true spirit. Nee? Nee, wie gaan som? Ok, dit lyk al beter, ek het julle net tot bekering gebring. Hulle gaan toe na hierdie feest toe, en hulle, voor die tyd beplan hulle, hierdie gaan oorlog wees, God gaan opdaag, hy gaan hulle verwoes, hulle gaan manifesteer soos slange oor die plek. Verstaan, al hierdie goed gaan hulle harte aan, en toe hulle daar kom, toe doen die Here absoluut niks nie. Want jy imagine, jy staan voor 'n heks, en die heks sê, ja, ek sukkel met die hoofpyn, en jy bid, en eers die hoofpyn wil weggaan nie. Jy sal bykie voel soos beespan. Nee? Niks gebeur nie. En ek onthou, een van die ouens wat het aanbied, stap een kant toe en die kamera volg hom nogal en huil. En hy sê, Here, what do we miss? En die Here sê, you are there for war, not for love. Hulle repent en hy sê, let's just love them. Hulle stap toe na allemaal toe en hulle begin met hulle verstaan, net gesels en lief hê, en toe begin die genesings kom. Toe begin God se hand vloei. As jy nie liefde verstaan nie, kan die Here jou nie gebruik nie. Dit gaan altyd stamp en stoot wees. En teach yourself, wat sê jy gedoen met klomp ekse en? Sies! Kyk nou Jesus se kraat. Hulle was sies. Prostitute, tollenaars. Nee?
Imagine ek nooi vir braai en ons meer prostituten en drug lords as kerkmense. Rumor has it. Ek kan het al sien. Rumor has it. Pastor. Hierdie ou is connected, pas op vir hom. Is eindelijk bezig om goed te smokkel in die kerk, jylle weet het net nie. Nee? Ja, whatever, ek kan al weet waarom jylle gaan. Ek gaan nog een aan de braai hou en dan gaan jylle allemaal nooi. En dan gaan een paar verrassingkies opdag, ons om een spit hou. Ha? Verstaan ons die Heere sy hart in dit? Ek wil hard en duidelijk met jou wees, verstaan ons sy hart in dit, of jy genade het jy sommer net vir die ou langs jou. As het oordeel is, is het nie die Heere nie. En iewers gaan jy die salving begin stop. Weet wat leer ek die laaste ruk van die Heere? Ek leer dieptes van genade wat ek nog nooit besef het in my leven nie. Ja, maar Jaycee, vertel jy nie die waarheid nie. Jy sou, ek is die eerste een wat die waarheid vir jou bring. Ek sê vir jy sê, ek dink jy mis het, ek dink is van die pad af. Ek dink die Heere wil jou nader trek. Maar ek is die eerste ou wat jy te wil jy van die pad af langs jou gaan loop by die klippe in jou hand vast en sê, kom ons kom hier reg, kom ons kom terug. En as jy betek hier die goed beleef wat ek in my kantoor beleef, dan gaan jy verstaan wat rarig van die pad af is. Ek betek hier al sit en dink, Heere, ek weet nie eens hoe moet hierdie hand hanteer nie. Maar Jesus, ek is opgewonde dat hierdie voor my is. Kyk, okay, het jy dat punt? Nee, wat is het punt 3? Ek weet nie. Volgende punt, nee, kom ons doen, volgende punt. Blaai vir my saam, Jesus, en hier is vir my super, super crucial. Blaai vir my saam, na 1 Korintiërs 12 toe. Nou, ek gaan een radikale stelling maak vir oggend, en as jy voor my kom sit, dan gaan ek vir jou wys hoekom ek so sê. Hier is my stelling. Ek glo dat jy wat glo in enige gifting kan vloei. Van genesing tot profeties, tot onderskering van geeste, tot woord van wysheid, kennis, tot geloof. You've got it all this morning. Of iewers. Want hoekom? Nou hierdie was altyd vir my probleem. Hierdie was altyd vir my probleem. Ons het altyd in kerk gefokus op, hierdie ou is so gesalf vir genesing, hy het 'n genesingsministerie. En ja, hy kan ook meer van genesing verstaan as jy. Maar wat het hy eintlik? Die Heilige Gees is die regte antwoord. Ek kry myself op 'n stadium, dan sit ek by ouens, dan, nou, ek praat nie van vyfvoudig nie, nee. Vyfvoudig is daar, glo ek, profeet, herder, leraar, apostel, evangelis. Ek glo ons dit om die kerk eindelijk op te rig. So ek praat nie daarvan nie. Ek praat van die gawes wat ek nou veel, ek gaan nie dier alles lees nie. En ek kom op 'n plek waar ek myself kry, dan vloei ek in alles. Ek sal voor iemand staan en tik onderskeiding en dan vloei ek, en staan ek langs iemand, dan profiteer ek oor hom, en dan kom ek by hom en dan sê iemand vir my so, wat 'n gawes het die Here vir jou gegee? En ek sê, alles. Nee, dit kan nie wees nie, jy moet net een wees, twee, drie as jy rarig gelukkig is. En so ek sê, ek hoor jou, maar alles gebeur. En dan bid iemand in taal en dan begin ek verstaan, dan verstaan ek precies wat hy sê en ek het een uitleg. En so ek sê, Jaycee, bly stil. En ek begin alles rondom my sien manifesteer en ek begin toe vir die Here die vraag vra, Here, maar wat is dit? En hy sê vir my, jy die Gees in jou. En dit wat nuttig is, kan hy gebruik in die situasie. So wanneer profeties nou nuttig is, dan profeteer ek. Ek sit eendag by 'n konferensie en al die profete van lewende woord, vyfvoudig is daar voor, nou stond hulle daar, nou nie van ons nie, van Bremeria, en dit is rarig die ouens wat voorloop, hulle skryf kursusse, en die Here sê, Jaycee, profeteer oor die profete. Ek sê, verseker Here, vat ek die mic, begin ek profeteer oor die profete, en ek gaan sit en ek sien almal, al die pastore is stil, en ek sê, oh, yeah, I did it again. Ek was weer geluister na die Heilige Gees en hierdie mense nie. Stelling wat ek wil maak is, die selfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, is in jou, is die selfde gees,
So wat ook al nuttig is in die situatie, kan je invloed. As het geloof is, sê, Here, ek het geloof nou nodig, Heilige Geest, ek wil vraag, die geloof in my sal wakker maak, soos nog nooit tevore nie, want U is in my. En skielik val allemaal sy taars af, en jy gaan nie deur, druk nie deur. Ja. Kom, ek geef jou skrif, voor ek vraag, wie stem saam met my? Gaan na 1 Korintiërs 12, ons is klaar daar. 1, en wat die geestelike gawes betref, broeders, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Vers 7, gaan spiekie af. Maar aan elkeen word die openbaring van die geest gegee, met die oog op wat? Nuttig is. My vraag is net, kan jy asseblief buiten jou een boksie mentaliteit beweeg? As toch geneesing nodig is, jy het een stuur in jou geest, en Reinhard Bonke is nie daar nie, kan jy bid asseblief? Kies die Here het so manier. Ons vorige George uitreik het ek julle van vertel, staan ek in die kant, nou ek teach julle nou oor giftings, en die vloei van die Heilige Gees, en die hoor van die stem, en ek het my span daar, en die Here beweeg, en dit was rarige moeilike kraad. Nee, ja, as jy vir is, nee, daar eerste aand, ek kan het nie, verstaan, full house, en allemaal sit so en kyk, dit lyk soos julle partij keer, nee, maar net partij keer, dan bind ons die vijand, en dan gaan het beter. En hulle staan het allemaal so en kyk vir my, van hulle sy gesiggies traak so, en ek toch, Here, hierdie gaan een lang week wees. Ek sê vir hulle, maar is fijn, ek gaan nou alles vir hulle deur, dan gaan ons hospitaal toe. En ons kom by die hospitaal, en ek nooi allemaal saam, maar ek nooi hulle nie, ek sê vir hulle, kom ons bid, Here, lei my met die geest, wat ek met julle gewoonlik doen, as ek julle wil vang. Sê ek, Here, kom praat met my, moet ek saam gaan, ja of nee, geef my groen lig, verrooi lig, en klomp sien die groen lig, en allemaal sê, dit kan nie wees nie, ek sê, dit is fantastisch, kom saam. Wat doen hulle? Chasey, jy het al die gebreekte bene afdeling. Nee, mense wat wacht vir ernstige operaties, jy preek ons nou die hele week daar oor. En toe ons instap, die eerste vrou het een gebreekte heup. En die Here sê vir my, jy bid nie, die klein dochterkie wat saam kom bid. En sy bid net, Here, genees al heup, nee. Die volgende beweeg alles terug in plek, toep, en die Here genees. Hoor gaan mooi, as jy besef dat dit die geest is wat in jou is, wat wil gee wat nuttig is, kan die Here jou in alles gebruik. Hallo? Kijk. So wie steek gaan allemaal hand op, ek moet sien hoeveel jy is. Allemaal hand op. Wie stem som met my? Fantastiek, nie? Yes, ek so blij jy stem som. Het sal jy deel wees. Nou hoor gaan mooi, hy praat specifiek, hy sê, ja, aan een andere gave van gezondmaking, en een ander dit, ek verstaan dit, nie? Maar ek wil ook vir jou sê, dat as dit nuttig is in die situasie, en jy is die persoon daar, asseblief vloei in dit, moet nie wegstaan van dit af. Nee, maak het sin vir jou? Okay. Maar al hierdie dinge werk een en diezelfde geest, wat aan elkeen afsonderlik uitdeel, soos hy wil. Ja, hy deel afsonderlik uit, maar wat nuttig is in die situasie, kan jy in beweeg. Jy kan die afsonderlike een wees in die situasie. As net jy daar is en iemand het 'n woord vir jou nodig, moet jy jouself nie toemaak en sê, ek vloei net in dit of net in dit nie. En voor jouself kry, verras die Here jou, en skielik word jy die een wat in alles beweeg. Maak het sin vir jou? Want het is die Heilige Gees. Ek gaan nog een ding met julle deel. Wie voel die atmosfeer is reg vir 'n paar wonderwerke? Ha? Ha? Ja. Hier is hy, Markus 16 vers 17 wil ek specifiek vir jou lees. Nou hoor gemoe, die volgende paar weke wil ek vir jou kern goed gee wat kan activeer, nie. So, baie keer gebruik ons die skrif om te sê, maar hy het nie geloof nie, en ons val die stuk waar Jesus in sy hometown ingekom het, en hy het gesê, maar is dit die seën van wat, en toe daar nie wonderwerke gebeur nie. Nee, ek stem som tot die mate. Maar onthou, meeste ons wat voor jou staan, het geen twyfel dat Jesus kan nie. Hulle twyfel nie in Jesus as wie hy is nie.
Maak het sin vir jou? Hulle glo hy is die geneesheer, hulle glo dat hy Godse seun is, verstaan? Hulle verstaan dit, hulle dink nie hy is 'n houtkapper nie, of 'n houtwerker nie, skies. Daar het hulle gedink, ja, maar is dit nie houtwerker ookie nie? Skrynwerker, ja, dis 'n mooi woord, baie dankie. En daar die breek gebring. Hulle het in sy identiteit, as jy vat die sewendagse, nee, skies, die Jehovah getuies, hulle grootste probleem is, hulle vat die seggenskap van Jesus weg. Hy is die seun van God, skies, maar hy is nie God nie, seun klein letter, jy vat die autoriteit en gesag van wie hy is weg, en dis kom 'n demonies raak. Kyk, buiten hulle swak vertaalde Bybel, wat net heeltemal verkeerd is, vat hulle die gesag van die seun weg. Ek wil vir jy net Markus 16, 17 lees, en ek wil jy koop net bietjie saai oor dit. Hoekom werk ek so hard aan jou? Kom kyk of my bord is. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. Met ander woord, van wie praat daai? Jy wat bid. Ek sien meer keer in die Bybel dat die Here praat oor ons wat bid vir iemand, as wat hy praat oor die ou wat ontvang. Dit is nie so groot issue vir hom nie, want hier is my mentaliteit. 'N moslim glo absoluut niks nie. So hoe kan ek nou vir hom bid en sê, okay buddy, hoor gemoed, kom ons gaan hierdie crash course. Glo jy dat Jesus die seun van God is? Nee. Oh, damn it. Here, hierdie gaan lang vat. Ek, ons gaan hier die Bybel. Hy is die woord, glo jy dit? Nee, ek glo Mohammed en Allah. Ek kry altyd twee verkeerd. Nee, ek weet nie wat, ja. Mohammed is die pad, blijkbaar, en Allah is die een al bo. Maar jy hoor, so nou in die mission veld, kan ek nie bid vir hom nie, want hy, ek dink het werk jyselfde in die kerk. Ek dink het werk jyselfde, dat ons is die wat glo en dit sal volg. Maak het sin vir jou? Kijk, kan ek bykie jou kop draai oor dit? So wanneer ek voor iemand staan, behalwe as jy, soos rarig, anti-Jesus, heeltemal, maar weer eens, een moslim is ook daar. Dit is die perfecte plek vir jou om ontmoet te word. Weet jy, dat tel ek op in die geest, hier skielik so bykie van een verdeeldheid oor opinies. Van hulle soos, ander soos, van hulle soos, ja, nee, ok, ek hou van die ja, kraut. So wanneer ek voor iemand staan, is daar een plek van, Here, ek weet, jy wil iets doen. Wat moet ek doen om die persoon daar te kry? Of net, wat wil jy mee bezig wees? Volgende, Handelinge 12 vers 11. They overcome by the blood of the lamb and the word of their. Hulle oorkom deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis. So wat ek baie keer sal doen in 'n situasie, is wanneer ek vir iemand gaan bid wat ernstig is, ja, ek bid, maar ek wil hê hulle moet op 'n plek kom wat hulle net weet wat die Here al gedoen het. Eenvoudig. So wat ek met julle vanoggend gedoen het, doen ek met hulle. Ek stap by 'n vertrek en ek vertel van wat die Here alles die week gedoen het, en skielik is hulle soos, o, so die Here doen dit nog. Nee, net daai die Here doen dit nog. Hulle hoef nie 'n vlak van geloof te hê nie. Hulle hoef nie die geloof monsters te wees nie. Hulle moet net weet, hy doen dit nog. En dan sê ek, soos, yes, kom ons doen dit. So is my volgende punt aan jou, ek dink is punt 3 nog, is dat wanneer jy by iemand sit, getuig, dat hulle net beplak om van sê, maar hy doen dit nog. Ja, die Here kom ontmoet en moes nie, wat geen gins glo nie. Partykeer het hierdie ou so wanpersepsie net, dat ek getuig net so bietjie. En dan kom het, en die Here genees. Maak het sin? Jy, en getuig. Laaste een, wat glo in jou sielswese hieroor, kind van God? Johannes 3 vers 2, blaai gif my sien toe. Geliefde, ek wens dat het met jou en alles goed mag gaan, en dat jy gesond is, soos dit met jou en jou siel goed
gaan. Wat glo in jou sielswese oor die Here? Wat glo jy? Wanneer jy voor iemand staan, wat glo jy? Is dit een hart van veroordeling? Is dit een hart van huis van die verstaan? Ja. Of is dit, yes, die Here het om lief. Ah, die Here wil. En uit daai plek uit beweeg ons. Is allemaal wakker? Laat het jou een beetje dink. Ek het specifiek vanochtend nie die goed gevat wat jy gewoonlik ken nie, wat allemaal na te verwijs nie. Ek het goed gevat wat ek in die veld opgetel het. En ons gaan volgende week verder werk om jy. Ek gaan afsluit en kan die engelenkoor van voren toe kom. Oké, okay, so wat wil ik weer met je volgende week brengen? Siekes. Als je een busje hebt, maak het draai bij die hospitaal. Ze gaan hulle nie een geldje vragen, hulle gaan een cappuccino en een droewors krijgen saam met hulle siekte. Geneesing. So bring volgende week vir my al jou siek chommies. Okay, as jy gehoor het van iemand, al moet ons daar beddens in sit, dis oké. Okay. Nee, as hy in een bed is, stoor die bed op die. Ek geen wat jy doen nie, maar op kruile, is dit oké? Okay? Beloof my, jy sal die sieke gaan soek. Wat gaan nou met julle? Een hand, dankie. So as jy weet van een vriend van jou wat ernstig siek is, wat nabij genoeg is, nooi julle, ons gaan volgende week die Here vertrou vir een kragtdadige genesingsdienst. Maar die Here is hier, so kom ons sort net gauw jou uit. As jy siekte het of iets het wat jy struggle in jou lichaam, waarom jy die Here voor vertrou, kan jy vir my staan asseblief. Dan jy wat alles geglo het wat ek vanoggend gesê het, gaan staan rondom hulle. As jy nie heeltemal seker is oor alles wat ek gesê het nie, sit. Okay. Kijk, so die sieke hou net jou hand op, of jy wat iewers iets het, wat jy die Here voor vertrou. Kijk, en dan wat ek wil lees, waar het ook al is, share met die aanstal by jou, wat ook al fout is, deel gaan met hulle, as dit vir nie te persoonlik is nie, deel gaan met die aanstal by jou wat fout is. Waarvoor vertrou jy die Here, deel gaan. Kijk, dan as een persoon net vir my gesag kan vat, daar, sommer net een, en bid net vir hom. Weet jy wat, nee, kom ons gooi milies, is dit oké? Okay? Allemaal bid som in tale rol om jou ou. Maar lekker hard, asseblief, maak chaos in die kerk. Bid net lekker in tale. As jy in tale kan bid, nog nie in die tale kan bid nie, sê nie dankie dat jy die ou net nou genees. So, oor die plek voel ek net die Here spes om te herstel. Dankie Here dat U net genesing relees. Dankie Here dat U net genesing oor die hele plek los. Maar meer is dit Here, geloof vir genesing. Sheketa sirarabatso. Dankie Here, release net in hierdie plek, release net in hierdie plek. Release net in hierdie plek, Here. Ek wil jy allemaal bid net lekker hard. Sê, Here Jesus, dankie dat jy is. Dankie dat genesing klaar gebeur het. Release het nou. In Jesus naam. Totale genesing deur elke persoon. Ons het hier so lief, Here. Dankie, Here. Dankie, Here Jesus. Dankie, Here. Dankie, Here. Deur hierdie hele plek. Release, release, release. Shit, se rabati, rabatso. Dankie, Here.
Here, as daar enige harde mure is wat afgebreek moet word vandag, breek dit oop. Breek dit oop in Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, Jesus. Okay. Amen. Okay, so enig iemand wat net verligting voel, as jy net soos wil hulle vir jou boel net het, hier so klaar, dankie, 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 dankie. Ons gaan afsluit met die liedjie, jy gaan nie so vinnig gaan nie. Ek het nog 3 minute oor.